Goedenavond en welkom leden van die huis, welkom bij die finaal, die bekerfinaal van die Agenda Debat in Potch initiatief. Dit is ook die eerste keer wat hierdie gebeur het en ons is baie dankbaar dat julle saam met ons die groei en initiëring daarvan deurgemaak het. Ons sien verskriklik baie uit na die finaal, baie geluk ook aan die 8 sprekers, die 4 spanne wat deurgegaan het na die finaal toe. Een vinnige inleiding oor Agenda. Agenda is een lichaam wat 3 jaar terug gestig is met die doel om Afrikaanse debat nie net levendig te hou nie, maar ook te laat groei deur middel van ons 6 initiatieve. Dink of Sink, studenten, debatcompetitie, dan ook die debat in Potch actie, waarvan hierdie die eerste is. Ons het 2 skole debatcompetities, dan ook een debat wiki. Jullie kan dit gerust besoek, debatwiki.org.za, waar ons interessante leiding gee en goeie ontwikkelingshulpmiddels gee vir debatsprekers en debatbeoordelaars. Ons het ook een maandelikse debat podcast en dan bied ons ook africhtingswerkswinkels aan. Sonder enige verdere uitstel, stel ek dan die debat aan u bekend. Ons motie ter tafel vanavond is, belangrike regeringsbesluite behoort deur referendum geneem te word. En ons wens ons sprekers alle sterkte toe, ons roep die eerste minister na vore om die debat vir ons af te skop. Speaker, lede van die huis. Demokrasie is 'n regering van die mense, deur die mense, vir die mense. Abraham Lincoln. En is dit nie presies wat 'n referendum is nie? 'N regering wat deur die mense, deur die stem van die mense, beleide bepaal. Daarom sê ons vandag, belangrike regeringsbesluite behoort deur 'n referendum geneem te word. Ja, nee. Belangrike regeringsbesluite behoort deur 'n referendum geneem te word, want dit sit die demos in demokrasie. Sonder om nou die ref te veel in die rooi te kry vandag, gaan ek soos volg begin. Ek sal eerstens ontleding doen, daarna sal ek antisipeer wat die oppositie vandag aan hierdie huis gaan voorhou en sommer vir u die teenargumente dadelik op die tafel sit, sodat u weet dat die referendum die beste opsie is vir belangrike regeringsbesluite en daarna sal ek aanbeweeg na die konstruktiewe argumente soos voorgehou deur my en dan uiteindelik deur my ambtsgenoot ook. Goed, die wat die ontleding betref. Belangrike regeringsbesluite definieer die openingsregering soos volg. Besluite wat 'n direkte impak op die lewe van burgers het. Besluite wat 'n beduidende verandering in die lewens van burgers het. Met ander woorde, brandpunte wat hulle nie noodwendig kon voorsien het, wanneer hulle vir 'n party of verteenwoordigers gestem het in 'n algemene verkiesing nie. En dan daardie brandpunte wat 'n invloed gehad het op hulle daaglikse lewe, wat onder andere kan insluit grondwetlike of etiese kwessies. Ek neem graag die punt. Julle sê dat demokrasie is regering vir die mense, deur die mense, en dis presies wat referendums is. Wil julle nou voorstel dat demokrasie geensins moontlik is sonder referendums nie? Die regering voer nie vandag aan dat referendums die enigste manier is om te reageer nie. Die regering voer aan dat referendums gebruik moet word vir belangrike regeringsbesluite, additioneel tot 'n verteenwoordiger regeringsbestel wat ons tans in Suid-Afrika sien. Goed, ek beweeg graag aan na die woord behoort. Behoort dui vir ons op 'n beleidsproposisie volgens Agenda se debatwiki en dit sê vir ons dat ons vandag hier bespreek wat ons behoort te doen in 'n ideale wêreld. Wat is die beleid wat ons graag wil sien in 'n ideale wêreld? Belangrike regeringsbesluite behoort deur 'n referendum geneem te word. Referendum volgens die Cambridge Regswoordeboek is 'n ja of nee stem deur alle stemgeregtige burgers van 'n land op 'n bepaalde vraag. En geneem te word, met ander woorde, die burgers neem 'n besluit oor hierdie belangrike regeringsbesluite deur 'n referendum. Ons sal dan baie duidelik vandag maak dat die brandpunte wat ons vandag bespreek 'n direkte invloed op burgers se lewe kan hê. Met ander woorde, ons sal gesels oor dinge soos grondonteiening sonder vergoeding, soos abortie, en dit sal ons dan derentyd as voorbeelde aan u voorhou. Die argumente van die inleidende regeringsspan sal soos volg wees.
Regeringsbesluite wat deur 'n referendum geneem word, gee mense of demos mag en krag. Onder mag sal ek bespreek dat dit direkte verteenwoordiging aan mense gee en dat dit ook die burgers van 'n land gerus stel wanneer daar wel 'n besluit geneem word. En onder krag sal my ambtsgenoot bespreek dat burgers eienaarskap neem van hul besluite, as ook dat 'n referendum publieke diskurs bevorder. Ek beweeg dan graag aan na die antisipasie. Ons antisipeer dat die oppositie vandag vir ons sê, ons het dan alreeds 'n verteenwoordigende demokrasie waar die burgers hul stem kan uitbring. Hierdie stem word egter net elke 5 jaar uitgebring. Met ander woorde, wanneer 'n politieke party in die middel van so 'n termyn hul beleid verander, sit ons met 'n panarie, want dan is dit nie die burgers of die demos wat besluit te neem volgens hierdie demokratiese beleid nie. En ek sal verder daaroor uitbrei in my eerste argument. Tweedens antisipeer ons dat die oppositie gaan sê dat referendums minderhede uitsluit, maar minderhede se regte word nog steeds deur iets soos die grondwet of deur internasionale wetgewing beskerm. Met ander woorde, minderhede se regte sal nie bedreig word deur 'n referendum nie. Ons antisipeer ook dat die oppositie sal sê die kostes van so 'n praktyk waar belangrike regeringsbesluite deur referendums geneem word sal eenvoudig net te veel wees, maar die teendeellede van die huis is optogte en stakings wat 'n land wel miljoene rande kos, soos 'n fees mas vol. Indien 'n referendum was wat gevra het, wil ons gratis hoër tersiêre onderrig hê, sou daar honderde miljoene rande se skade voorkom word. Met ander woorde, die koste is nie 'n kwessie nie. En dan laat ons antisipeer ons dat daar gesê gaan word dat 'n referendum komplekse kwessies oor vereenvoudig. Ons sê nie 'n referendum is die oplossing tot elke liewe komplekse kwessie in 'n land nie, maar ons sê dat dit 'n goeie beginpunt is. Hiermee wil ek graag verwys na die 1992 verkiesing in Suid-Afrika waar die MP die burgers van die land gevra het of die stemgeregtige burgers op daardie stadium gevra het of hulle 'n mandaat kan kry om onderhandelinge voort te sit om apartheid te beëindig. En die stem het toe nou vir die mandaat gegee deur middel van 'n 69% ja stem. Dit is 'n beginpunt gewees vir daardie regering om onderhandelings voort te neem. In ander woorde, dit was 'n komplekse kwessie wat vereenvoudig is op daardie stadium. Goed, ek beweeg dan graag aan na die konstruktiewe argumente. Ek neem graag die punt. Deur 'n referendum het burgers self die besluit geneem, ons wil apartheid beëindig. Met ander woorde, hulle neem verantwoordelikheid vir daai besluit. Die teendeel daarvan sou wees dat burgers in ons opstand gekom het teen 'n party wat vir hulle die besluit geneem het. Met ander woorde, ons het nodig gehad om daardie, soos my ambtsgenoot aansal voer, daardie diskurs in ons land te hê, om daardie aktiewe kruisie by die ja-blokkie te gaan trek, om te sê, ons neem hierdie besluit as die mense van die land. My eerste argument lei dan soos volg. Ons referendum vir belangrike regeringsbesluite bevorder direkte verteenwoordiging in ons demokrasie. Direkte verteenwoordiging word dan ook gesien in artikel 57.1b van ons grondwet 1996 wat bevestig dat ons verteenwoordige en deelnemende demokrasie het. Met ander woorde, ons het dan wel deelnemende demokrasie. Laastens, het stel mense gerus met die uitkoms, soos in die artikel referendum demos, citizens, elites and deliberation deur Matthew Edelson, openbare sektor beleidkenner, lei referendums tot minder geweld oor brandkwessies. Referendum bied 'n swart of wit keuse vir 'n grys
probleem. En dit is ons groot probleem met een referendum als openingsoppositie. Ek gaan vandag my toespraak organiseer deur vir julle die crux van die debat uit te wys en te wys wat werkelijk die probleem hier is. En dan gaan ek bietjie repliek lever of wat ons so ver gehoor het van die regering af en dan my argumente aanvoer wat die gepolariseerde samelewings en minderheidsgroepe is. En dan gaan Mieke voorgaan met ons argumente wat praat oor politieke ingeligtheid en verteenwoordigende demokrasie. Ons het nou al een bietjie gepraat oor demokrasie en ek gaan nou daarop uitbrei. Die crux van hierdie debat wat vir ons as openingsoppositie baie belangrik is, is dat hier praat ons oor belangrike besluite. Nou, daar word vir ons gesê, belangrike besluite het 'n direkte impak op burgers, en het gaan oor burgers, en hierdie van die burgers, en die ekonomie van die burgers. Dit is juist die probleem wat ek gaan aanspreek in my argument oor minderheidsgroepe. As ons spesifiek kyk na die vluchtelingkrisis, dis die probleem. Referendums keiter, as ek so kan sê, net vir burgers. En dit is ongelukkig wat 'n probleem is, wat ons nie kan toelaat nie, alhoewel dit lekker klink, alhoewel dit lekker lyk, is dit 'n reuse probleem. So, as ons kyk na die probleem met referendums, dit is onmoontlik om al die konteks, al die belangrike faktore in oorweging te bring by 'n ja of nee antwoord vir 'n komplekse probleem. As ons sê belangrike besluite is dit groot probleme, komplekse kwessies. Ons kan dit nie oorvereenvoudig, soos die regering reeds geantisipeer het, na 'n ja of nee antwoord nie. Dit is onmoontlik dat dit die betrokke konteks in elke geval kan akkommodeer. So in die artikel Why Referendums Aren't As Democratic As They Seem, op 4 Oktober 2016 in die New York Times, sê Michael Marsh, politieke wetenskaplike aan die Trinity College in Dublin, toe die joernalis sy opinie gevra het oor of referendums goeie idee is, toe sê hy, the simple answer is almost never. Hy sê dat in sy navorsing oor verskeie lande het hy agtergekom dat die referendums varieer op 'n skaal van nutteloos na gevaarlik. En dit klink nie vir my een van die twee soos goeie opties nie. So dan hou op my tuister, ek sal nou aangaan. Ok, dan, so dit is nie iets wat ons wil hê nie. Ons wil nie kies tussen nutteloos of gevaarlik nie. Op die beste het ons 'n nuttelose politieke instrument, op die beste het ons 'n gevaarlike probleem in ons land. Ek gaan eers aan met repliek. So julle sê dat dit gaan deelnemende demokrasie bevorder. Ek wil net graag uitklaar. Ons het verteenwoordigende demokrasie wat sê jy het 'n party wat jou verteenwoordig. 'N referendum is direkte demokrasie. Ek stem direk oor iets. Ons land, soos julle reeds in die grondwet gebaseer het, is op verteenwoordigend en deelnemende demokrasie. Deelnemende demokrasie is ook 'n punt wat aanraak dat julle sê ons gaan net elke 5 jaar het ons stem. Dis nie waar nie. Ons dis bloot net leens. Ons as publiek het die vermoë om in politieke, parlementêre en provinsiale raadsvergaderings in te sit en ons opinie te lewer. Ons het die vermoë om dokumente in te handig met ons argumente, om 'n appel aan te teken teen wetgewing soos ons nou gesien het met die grondonteiening voorbeeld wat hulle gebruik het. Ons as publiek se insette kan deurlopend gekry word sonder referendums en dit is wat deelnemende demokrasie is. Ek kan voor 'n punt. 'N swart en wit keuse probleem soos beskryf deur die leier van die oppositie kan vir my word deur die vraag reg te formuleer. Dit gaan nie noodwendig oor die vraag nie. Dit gaan oor die agtergrondinligting en dit is iets wat Mieke baie mooi gaan aanraak in haar toespraak. Dit help nie, jy kan nie die vraag antwoord as jy nie die inligting het nie. Dit help veel ons vra dit weer op die regte manier, maar ons rus jou nie toe om korrek te antwoord nie. So, as ek verder kan gaan met repliek. Daar is gesê dat demokrasie is deur die mense, vir die mense, en julle dan gesê, dis precies wat referendums is. So julle stel nou referendums gelyk aan demokrasie, ek het dit in 'n PVU gevra, maar julle het wel nie dit vir my behoorlik uitgeklaar nie. Julle stel referendums gelyk aan demokrasie en is dood eenvoudig nie waar nie. Ons sê dat demokrasie is steeds moontlik, soos ons nou reeds sien het, met verteenwoordige en deelnemende demokrasie, direkte demokrasie hoef nie daar te wees nie. Dan is daar gesê dat dis die direkte impak van die burgers, ek het reeds aangespreek dat ons steeds kan deelneem, en dan is daar baie gesê dat dit is nie 'n oplossing nie, dis net 'n beginpunt. Nee, dit is waar die regering het heeltemal mis sit. 'N referendum se besluit is finaal, ongelukkig. Dis nie 'n beginpunt nie, glad nie. Dit is 'n finale beslissing en dit is juist die probleem. Hoekom ons nie ons belangrike besluite op hierdie manier kan maak met 'n swart en wit keuse nie, want dit is finaal. My eerste argument is 'n gepolariseerde samelewing en minderheidsgroepe. So ons as Suid-Afrikaanse burgers kan baie getuig van politieke verdeeldheid of net ten minste minderheidsgroepe in ons land. So, die verskil tussen politieke partye wat belangrike besluite moet neem oor hierdie verdeelde samelewing en individue wat belangrike besluite moet maak oor hierdie samelewing is dat politieke partye het 'n direkte verpligting deur die grondwet. Die oomblik as jy op die parlement is, dan verteenwoordig jy die land se burgers en jy het 'n direkte verpligting om die landsburgers te verteenwoordig as geheel en om hulle belange op die hart te dra, hulle belange te bevorder. Aan die ander kant, Pietie wat op straat loop, het geen plig om sy buurman se belange te bevorder nie. Geen. So, daar's geen manier hoe ons verseker kan wees dat hierdie mense van sulke uiteenlopende groepe besluite gaan maak om die groter goed, as 'n mens so kan sê, of die belange van die mense in die land as geheel op die hart gaan dra nie. Hulle gaan bloot hulle eie belangegroep se punt voorhou. En daar sien ons dat meerderheidsgroepe gaan domineer en minderheidsgroepe gaan bloot nie meer 'n stem hê nie. Ek aanvaar van sluiting.
Madam Speaker, as hierdie wonderlike reënboog opsie was wat in die middel was, sou ons dit kon geakkommodeer het, maar die punt van 'n referendum is dat daar 'n kwessie wat twee moontlike pole het en ons moet die pool kies wat die minste mense, of wat die meeste mense van gaan hou. O, dis baie moeilik, dis baie gevaarlike terrein waarop jy beweeg, dat as dit goed is vir die meeste mense, is dit goed. Dit is 'n baie, baie gevaarlike filosofiese uitgangspunt, wat al baie communisme en wie weet ook al aaglige rampe tot teweeg gebring het. Maar ek dink wat jy sê is, die regering aanvaar dat as daar 'n referendum is, beteken dit daar is net twee opsies. En dit is wat ons as openingsoppositie juist op fokus. Net omdat ons vir jou twee opsies gee, beteken nie daar is net twee opsies nie. As jy nie al die inligting het nie, die opsies en faktore in 'n belangrike besluit is so kompleks, dat twee opsies, ja of nie antwoord, dis onmoontlik. So, hulle hele PVU is vir my sinneloos, want het gaan op dat daar is net twee opsies en dis bloot nie waar nie. Dan gaan eers aan. So ons fokus nou op Suid-Afrika. Kom ons kyk gou in internasionale konteks met die vlugtelingkrisis wat ons nou ervaar. So ons praat van spanning in Europa met terrorisme, met bloot vlugtelinge wat inkom of hulle nou skadeloos is of nie. Ons sien dat hier is ook weer eens spanning tussen verskillende groepe in die samelewing. En die probleem is hier juist, wat hulle so uitgewys het oor die burgers. Hierdie mense is nie burgers nie. Vlugtelinge wat onwettig in 'n land kom, is nie burgers nie, maar hulle is steeds mense met regte. Nou wat gebeur, ons neem 'n belangrike besluit oor iets soos die burka of wat ook al, ek weet dit was nie 'n referendum nie, maar belangrike besluite in 'n politieke omgeving wat hierdie mense raak en ons gee nie vir hulle stem nie. So ons vat hulle uit, hulle vlug uit een land waar hulle onderdruk word, waar hulle stem nie gehoor word nie, om net te beweeg in nog 'n land in waar hulle stem weer eens nie gehoor word nie en waar die gepolariseerde samelewing van die burgers wat teen hierdie vlugtelinge is, teen hulle gaan stem. Hulle heeltemal weer gaan onder druk deur hierdie as 'n sosiale meganisme gebruik. Mense kan dit gebruik om frustrasie uit te druk en dis nie wat ons wil hê nie, want dit beskerm nie ons minderheidsgroepe nie. Ons moet mense beskerm of hulle burgers is of nie. Ons sien in 7 Julie 2016 was daar 'n referendum oor geslagtelike gelykheid in die Bahamas. Dis 'n konservatiewe Christelike gemeenskap en hulle het geglo dat dit nou selfs geslaghuwelike sal bevorder. Om daardie rede het 79% mense gestem in die Bahamas teen geslagsgelykheid. So, omdat ons toegelaat het dat mense se persepsies en oningeligte besluite referendums teweegbring, het die Bahamas die geslagsgelykheid. Lede van die huis, ons dank die oppositieleier, ons roep die adjunkt eerste minister na vore en die regering sal ons by dit. Lede van die huis, belangrike besluite en belangrike regeringsbesluite behoort deur 'n referendum geneem te word. Ja, nee. Beduidende verandering in burgers se lewe moet deur hulle self besluit word. Ons het reeds bewys dat dit burgers gerus stel, dat dit komplekse en belaaide onderwerpe vir die burgers vereenvoudig sodat hulle daarmee kan daaroor kan besluit en ons het reeds bewys dat dit vir hulle direkte verteenwoordiging gee om hulle meer betrokke in die regeringsbesluite te laat voel. Ek gaan daarby aansluit deur te wys dat mense eienaarskap neem indien hulle voel dat hulle deelgeneem het aan hierdie besluite en ook dat dit publieke diskurs aanmoedig wat weer eens aanmoedig dat mense opinies oor spesifieke onderwerpe vorm en ook hulle eie opinies teenoor mekaar afspeel en sodoende die land meer verenig. Eerstens gaan ek egter begin deur op die begripsontleding te finaliseer waarna ek sal reageer op wat die oppositie kwyt geraak het. Daarna sal ek ook my eie argumente aan die huis voorhou, naamlik referendums gee mense krag. Eerstens wat die begripsontleding betref, wil ons slegs benadruk dat slegs besluite wat 'n direkte en beduidende impak op die lewe van die burgers het, deur referendums besluit gaan word. Ons gaan nie ewe skielik elke liewe besluit moet neem deur 'n referendum en sodoende demokrasie vervang nie. Ons gaan slegs die referendums gebruik waar daar beleidsveranderinge of radikale besluite geneem word wat burgers nie kon voorsien in hulle algemene verkiesings waar hulle vir 'n party gestem het nie. Neem die punt. Maar spreek die burgers regtig aan gerusstelling en krag wanneer hulle dink hulle neem 'n besluit oor 'n sekere saak waar die besluit eintlik reeds geneem is en hier dan 'n klug van openbare deelname is, maar eintlik is die beleid reeds gefinaliseer of die besluit is reeds geneem. Lede van die huis, ons praat nie vandag oor of die ons spesifieke land referendums korrek toepas al dan nie.
Maar omdat ons oor 'n beleidspositie praat, moet ons praat of behoort 'n referendum gebruik te word vir hierdie type van besluite. En daarom kan ons ons nie vasstaar in die huidige realiteit van hoe 'n referendum tans lyk in spesifieke gevalle nie. Ons moet kyk na hoe 'n referendum behoort te werk en hoe daardie referendum behoort toegepas word. Daarom beweeg ek graag aan na die oppositie. Ek was baie opgewonde oor Eugene, maar hulle het eerstens gesê dat hulle 'n grys, dat ons van 'n grys kwessie swart en wit wil maak. Maar ons moet besef, lede van die huis, of jy onteien of jy onteien nie. Of jy Brexit of jy bly. Ons kan nie aanhou om in 50 skakerings van grys rond te dwaal nie, want geen goeie dinge kom daarvan af nie. Die publiek kan ook deelneem aan gesprekke, soos wat hulle gesê het, en hulle is heeltemal reg. Maar, 'n baie klein minderheid van mense gaan na hierdie deelname toe, en 'n baie klein persentasie van die land gaan 'n daadwerklike inspraak hê op hierdie besluite, waar as jy 'n referendum hou, dan gaan 'n groot meerderheid van die land direk betrokke wees in hierdie besluite. En dan gaan jy die publiek dwing om almal 'n opinie te formuleer en 'n en diskoers te hê oor hierdie spesifieke onderwerp, soos wat ek later gaan uitbrei. Daarna sê het hulle ook gesê dat daar nie inligting gegee word in 'n referendum nie en die mense kan nie gedwing word om te kies tussen ja en nee nie, want hoe het hulle agtergrond? Maar, dames en here, hoe kan ons dan sê dat mense ingelig is met 'n algemene verkiesing? Dit is toch precies dieselfde beginsel. Dit is 'n burgerse verantwoordelikheid om homself in te lig oor die toestand in die land en oor ons eie politieke landskap. En as dit 'n burgerse keuse is om 'n oningeligte, emotiewe besluit te maak, dan is dit sy reg in demokrasie. Op 'n punt van inligting. Neem jou punt. So die burgerse reg om 'n emosionele oningeligte besluit te maak word my daadwerklike probleem. Dit is ongelukkig die realiteit van demokrasie en die alternatief tot dit sou wees dat jy geen inspraak het in jou daadwerklike probleem nie. Want nou is daar mense wat die besluit neem sonder dat jy enige kans het om daarop inspraak te hê. Daar is 'n gesegde wat gesê het dat demokrasie laat 'n dwaas toe om te stem. Maar as jy demokrasie wegneem, laat jy 'n dwaas toe om die besluit te neem. So, dan wil ek graag na die laaste punt van repliek neem en ek wil net graag advies gee aan die oppositie, want hulle het gesê dat 'n stemming waar die meerderheid die minderheid wen, gaan kommunisme veroorsaak. En ek het net 'n probleem met daai stelling, ek weet nie of dit is wat julle bedoel het nie. Dan beweeg ek graag aan na my argument. Eerstens, referendums gee mense krag deur publieke diskurs aan te moedig. Deur 'n referendum te hou, moet elke liewe lid van die publiek 'n opinie hieroor kry. En hulle moet, en as mense 'n opinie oor iets ontwikkel, dan gaan hulle noodwendigerwys met mense om hulle oor hierdie spesifieke onderwerp praat. En dan gaan daar gesonde diskurs wees waar stereotypes uitgedaag word, waar vooropgestelde idees afgebreek word en waar mense uiteindelik nader aan die waarheid kom en nader aan ingeligte besluite vir elke burger kom. Ek neem die punt. Maar ek seker om 'n sekerlike manier te wees om hierdie selfde diskurs nog steeds te fasiliteer en aan te moedig sonder om sulke definitiewe en finale beleidsbesluite in die proses in te sleep. Weer eens, dames en here, die aard van besluite wat deur referendums geneem word, is nie grys area besluite nie. Dit is besluite waar ons definitief in een rigting of 'n ander moet beweeg. Dis 'n vurk in die pad. Ons kan nie in die bosse ingaan wat in die middel is nie. Dan beweeg ek graag aan na my bron in terme van die publieke diskurs, waar ons kan sien dat dit mense toelaat om al hoe meer en meer 'n definitiewe opinie te vorm en waar die volk se opinie verenig. 'n voorbeeld was in 'n artikel getiteld Referendum Democracy, gepubliseer 18 Oktober 2016 deur professor John C. Hamm in die Oxford Journal of Political Sciences, waar hy referendums op 'n gereelde basis gehou word in terme van verdrae en die verskil gesien het in verskillende lande, waar mens duidelik die aanname kon maak dat die lande onder mekaar deur diskoers som na 'n gemeenskaplike doel beweeg. Hulle het gekry dat 30% byvoorbeeld in die Verenigde Koninkryk
denk Briggs dat EU-lidmaatskap een goede idee is, teenoor 65% in ander lande. Daarom regeer referendums ook mense krag, omdat hulle dwing om eienaarskap te neem. Lede van die huis, ons dank die adjunkte minister. Nou, wat ons progressie van die huis waardeer, was ek toe ek laatst gekyk het, meneer Stieke. Ons roep die adjunkte leier van die oppositie na vore, om hulle van saak van ons verder te voeren. Goeienaand, dames en heren, lede van die huis, regeringslede en mede oppositielede. Vanaand debatteer ons oor of referendums gebruik moet word om belangrike regeringsbesluite te neem. En dan gaan weer eens net ons as die openingsoppositie se kernlyn herhaal, dat referendums maak van 'n grys probleem 'n swart of wit keuse. En of die regering julle wil nou laat glo dat 'n referendum is bloot 'n keuse om Nekenbos A in of Nekenbos B in, die enigste keuse is, dit is egter nie die waarheid. Daar is altyd 'n middel area, daar is altyd facette, daar is altyd inligting wat 'n opinie of 'n besluit kan verander. En ja, al is die optie miskien vir die regering kant 1 of kant 2 toe, gaan daar baie meer facette wees wat agter daardie besluit ingaan as dit wat die algehele publiek miskien van bewus is. So die argumente wat ons openingsoppositielid aangevoer het, is die gepolariseerde samelewing en ook die minderheidsgroepe wat nie noodwendig altyd 'n stem het in referendums nie. Ek gaan nou praat oor politieke ingeligtheid en ook die hierdie binary keuse, soos wat ek aangewys het, die wat die probleem is, en dan gaan ek later praat oor verteenwoordiging en demokrasie. Voor ek een van julle antwoord, gaan ek eers 'n bietjie repliek lewer. So julle het gesê dat minderheidsregte sal beskerm word, maar dikwels word referendums juis misbruik om minderheidsregte, minderheidsgroepe uit te sluit in die besluite wat geneem word. Opening het ook gesê dat 'n referendum maak die publiek verantwoordelik vir besluit wat hulle geneem het, maar ek gaan later ook aanvoer dat daar geen aanspreeklikheid vir individue of vir 'n groep tydens 'n referendum is vir die besluit wat hulle geneem het nie. Julle het ook gesê dat belangrike besluite moet deur die mense geneem word, omdat hulle dan gaan voel dat hulle betrokke is en dat hulle kumbaya gevoel van ek het nou ook 'n beurt gekry om te speel op hierdie speelveld gaan voel. Maar ek gaan later vir julle uitwys dat daar werklik nie so baie deelname is aan referendums soos wat julle aan ons wil voorhou nie. Openingsregering het ook gesê dat ons kan nie fokus op die werklike funksionaliteit van 'n referendum nie, net hoekom dit behoort gebruik te word. Maar toe sê hulle dat publieke gesprekke nie werklik funksioneel is nie, want mense neem nie eintlik daaraan deel nie. So julle kan nie vir ons daardie argument aanvoer as julle jouself gaan bespreek nie. Voordat ek my punt gaan begin, sal ek van openinge punt aanvoer. Ons hoor dat daar meer fasette is as 'n wit of swart keuse, maar wanneer daardie keuse gemaak is, dan kan daardie fasette of daardie nuances dan deur die verteenwoordigers wat deur die burgers gekies is uitgesort word. Nee, dit is nie die feit nie, want as 'n opsie, as die ander opsie gekies word as dit wat hierdie agtergrondfeite na toe wys, dan kan hierdie agtergrondinligting hulle nie help om in hierdie rigting wat daar gekies is in te gaan nie. Ek sal later antwoord asseblief, raak net rustig vir 1 sekonde. Dan John Henley, die Guardian se hoof Europese politieke korrespondent, skryf in hierdie selfde publikasie op 6 Oktober 2016 dat 'n referendum is 'n manier vir politieke populiste om politieke vrees aan te vuur deur misbruik te maak van burgers se onkunde. So mense het bloot nie genoeg inligting nie. Pietie, die loodgieter, Sannie, die onderwyser, gaan nie noodwendig die ekonomiese en politieke langtermyn inligting kan verstaan agter 'n referendum soos Brexit nie. Julle het ook gesê dat ons kan nie, dat ons kan 'n algemene verkiesing dan vergelyk met 'n referendum. Dit is egter nie die geval nie, want met 'n algemene verkiesing het 'n party publieke bekende visie, missies en reputasie waarop burgers hierdie besluit kan maak. 'n Referendum word dikwels gemaak oor 'n onbekende onderwerp wat dikwels vreemd is vir burgers, en hulle kan dikwels nie dan 'n ingeligte besluit neem nie. So 'n referendum, ek sal later aanvaar. 'n Referendum is ook finaal, en dit is ook net een kans wat jy het om te stem vir hierdie opsie. Ons gaan nie nou stem en nou besef almal, o jene, ek het verkeerd gestem, kom ons stem later weer. Dit is nie die geval nie. Vir besluite in 'n regeringsstelsel moet politieke verteenwoordigers van partye sit, hulle moet
moet complexe situasie, sociale en politieke situaties analyseren. Hulle moet soveel as moontlik inligting kry om sodoende 'n oplossing te ontwikkel. 'N Referendum vereenvoudig hierdie komplekse proses wat in politieke partye bestaan om 'n enkele besluit in 'n ja of nee keuse dan te omsit. En dikwels is die besluit wat deur hierdie meerderheid genoem word nie noodwendig die beste oplossing vir die publiek nie, wat individue miskien nie in hulle eie individuele kapasiteit kan raaksien nie. Ek sal my laaste punt aanvaar, ja. As hierdie regering dan so baie omgee op Pietie die loodgieter, hoekom kan hulle net hom inlig oor die nuances waarvan hy dan nou moet weet nie? Want dit is dikwels, 'n referendum het dikwels nie 'n lang tydperk of 'n lang raaklewe waar volgens hulle geneem kan word nie. En daarom kan 'n politieke party nie noodwendig altyd 50,000 verskillende inligtingsessies hou waarby al die verskillende burgers van die land ingelig kan word daaroor nie. Dan, die publiek is ook dikwels emosioneel kwesbaar en vatbaar vir manipulasie van oppositiepartye in terme van referendums. Oppositiepartye kan dikwels 'n referendum gebruik om vrees by die publiek te stig sodat hulle in 'n rigting kan stem wat hierdie oppositieparty graag wil aanbied. Die Breaking Point plakkaat in die Europese Unie is 'n duidelike voorbeeld hiervan waar oppositiepartye vrese vir Europese burgers aangevuur het teenoor vlugtelinge sodat hulle teen die Europese Unie kan stem in terme van vlugtelinge wat kan bly of kan gaan. Dan gaan ek by my laaste punt kom. Dit is verteenwoordiging en demokrasie. So in 'n demokrasie kies jy as die burger, jy voer jou grondwetlike reg uit om te stem en jy het ook hierdie grondwetlike reg om 'n politieke party aanspreeklik te hou as hulle nie dit wat jy van hulle verwag aanvoer of ek gaan nie nou nog antwoord nie, dankie. Ook as hulle nie voldoen aan hierdie vereistes wat jy vir hulle gestel het nie. Hulle is bestaan uit bekwame mense wat weet wat in die politieke en die ekonomiese spektrum aangaan en wat sodoende goeie en ingeligte besluite kan neem in terme van belangrike landsbesluite. 'N Referendum bevraagteken die doel van demokrasie omdat die verantwoordelikheid uit bekwame hande na onbekwame hande geplaas word. Kristy Lou, 'n politieke statistiese analis, se studies bewys dat referendums die laagste hoeveelheid deelname van alle forme van verkiesing in enige demokratiese land het. So julle sê die hele land, die hele volk en nasie voel, hulle gaan nou hulle stem laat gaan hoor, maar doen hulle? Nee, hulle doen nie. Belangrike besluite moet aangevoer en geneem word deur politieke deelnemers wat weet wat in die politieke omgewing aangaan, die groter politieke omgewing, nie noodwendig dit wat net in die land of net in 'n spesifieke gemeenskap aangaan nie, en wat ook weet die nagevolge wat 'n sekere besluit vir 'n land en ook 'n gemeenskap kan inhou. Ons as openingsoppositie staan sterk agter al ons punte en ons glo dat 'n referendum vir belangrike besluite nie die beste oplossing is nie. Dankie. Hierdie van die huis staan met die eerste halte van die debat. Ons roep dan nou die sekretaris-generaal van die regering na vore om die tweede halte van die debat ons af te skoot. Meneer Speaker, lede van die huis, referendums blyk 'n belangrike onderwerp te wees in Suid-Afrika. Die moeder van ons nasie, Winnie Mandela, het haar vryheid daardeur verkry. En die vader van ons nasie, ou Stoetpil Steve, blyk nou krokodiltrane te huil oor die kruisie wat hy destyds getrek het. Belangrike regeringsbesluite behoort deur referendums geneem te word, want dit bevestig die mandaat wat sentraal staan tot 'n demokrasie. Ek organiseer graag my toespraak soos volg. Ten eerste staal ek stil by die beskouing en interpretasie van hierdie onderwerp sodat ons bietjie kan uitklaar waar ons verskil. Daarna reageer ek graag op wat ons tot dusver van hierdie kant van die huis af gehoor het en daarna sit ek die regering se betoog voort deur aan te voer dat eerstens dit demokrasie 'n referendum 'n demokrasie in sy suiwerste vorm is en tweedens dat dit die desentralisasie van mag tot gevolg het. My ambtsgenoot Larindi sal dan by my aansluit en verder aanvoer dat 'n referendum inderwaarheid 'n mandaat is deur die mense, vir die mense en daarna dat dit 'n burgerlike samewerkende regering tot gevolg het.
Wat die beskouwing en interpretatie betreft, blyk ons daarom nogal om in akkoord te wees rondom die besluit dat het een belangrike regeringsbesluit is. Ons het nie hier te maken met effense administratieve kwesties, net oor een bietjie van wat gaan ons hier doen en wat gaan ons daar doen nie. Hierdie is een baie duidelike, omstrede kwestie, waar die regering een duidelike ja of nee mandaat van die burgerij verlang, ten einde te weet hoe om vorentoe te gaan. Voorbeelde hiervan, soos reeds aangevoer, is bijvoorbeeld die keuse destijds om voort te gaan met die onderhandelinge teen apartheid, of om die beëindiging van apartheid. Brexit, die Skotse onafhankelijkheid. En centraal tot hierdie demokratiese regering is die idee dat die regering een mandaat vanaf die mens het. Ek neem die punt. Ek het voorheen aangewys dat geslagsgelykheid afgekeer is in een referendum. So hoe kan julle aanvoer dat die meerderheidsopinie automatisch goed is as dit menseregte skend? Meneer Speaker, ek moet nou nogal eerlijk sê, dit is my aardige stelling om te maak en ek weet nou, ek moet bieg, ek weet nie veel van daardie referendum nie. Ek kan net nie een referendum voorstel wat sê, is ons ten gunste van geslagsgelykheid ja of nee nie. Ek is seker daar is bietjie baie meer nuances aan daardie referendum gewees as wat die agbare lid graag wil uitwys. Die punt van die saak is echter, dat wanneer ons te doen het met een referendum, het ons te doen met een omstrede kwestie. Die staat het dan een duidelike mandaat nodig. Ek reageer net eers so oomblik, dan neem ek weer een punt. Ten eerste het ons van hierdie kant af die aanhoudende probleem gehoor van een referendum is een swart en wit antwoord vir een grys geval. En aan hierdie kant het ons gehoor hoe hulle ons hier gemaan het om katvoet te wees om te sê dat die meerderheidsbesluit altyd reg is. En ek stem heel hartig saam, lede van die huis. Maar weet jy, daar is een naam vir hierdie beginsel in die reg. Ons noem het een rei judicata. Dit is een feit van die lewe, dat soms in sekere gevalle, moet daar een besluit geneem word. Ons staan op een mespunt. Iewers moet ons in een of ander in bos in neuk, soos wat hier die agbare lid so mooi aan ons uitgewys het. En ons moet weet, in watter bos gaan ons dit doen. So wat doen ons dan? Ons kry die mandaat van die mense achter ons, sodat ons weet, wanneer ons die besluit doen, het ons omgedoen met die beste beskikbare inligting en die inligting wat die minste mense gaan ontstel. Dit is nie lekker nie, en ons moet katvoet wees, maar het is ongelukkig die lewe. Tweedens het hulle verder aangevoer dat hierdie besluit dan nou ewigskielik tot vreeslike grondwetlike skendingspotensieel kan lei, maar dit is eenvoudig, een klug, een leen. Dit is nie hoe dit werk nie. Selfs een referendum is nog steeds onderhewig aan ons oppermagtige grondwet, artikel 2, juffrou. Dan, tweedens het hulle aangevoer, dat referendums oor al hierdie onbekende, oor dit is een onbekende onderwerp. En nou moet ons gaan stem oor die referendum, maar ons weet nie eintlik nie, maar ons weet soveel beter wanneer ons stem in een algemene verkiesing, want ons ken die visie en die missie. Die feit van die saak is eintlik, dat ek het nogal reg andersom beskou. Een referendum gaan oor een vraag. Wil ons nog deel wees van die Europese Unie? Of nie? Hoe moeilik is dit nou? Wil ons nog deel wees van Brittanje? Of nie? Daar is een baie groter kans dat ons die mense voldoende gaan kan inlig oor hierdie een enkele kwestie, as wanneer ons in die breë oor politieke partye praat, wat alle lande beleid het. Ek het gestem in die laaste verkiesing, ek is nie helemaal seker wat my beleid is van die politieke partij oor alles nie, en ek is een relatieve ingeligte burger. Jy het een baie groter kans om iemand ordentlik in te lig oor een kwestie, as oor die regering van die land, oor alles moontlik. Verder het hulle dan gesê, dat die inligting, dat ons die verpligting uit bekwame hande uithaal, en ek dink het is nogal een wilde aanname om te maak, dat politici altyd die bekwame hande van die samenleving is. Maar wat die agbare lid mis, toe sy dit sê, is dat politici altyd met een mandaat werk. Dit is hoe demokrasie werk. Dit is hoe regering werk. As hulle nie een mandaat het om te doen wat hulle doen nie, dan is hulle ultra vires. Dan tree hulle verkeerd op. Ek neem die punt. Dat een referendum een van die verkiesingsmechanismes is wat die minste deelname kry. Wat is jou stem daarop dat dit nog steeds die meerderheid mense gaan tevrede stel? Wel, meneer Speaker, ek dink ook nogal mooi na oor die uitlating. Indien weinig mense dan gaan stem in een referendum, sou sy nie dan met my saamstem, dit is eintlik nogal die mense wat bietjie iets voel vir hierdie saak nie. Hulle het die moeite gedoen om bietjie te lees, hulle het bietjie 'n mening wat hulle hieroor hindig, nou doen hulle die moeite om op te staan, in 'n lang ry te gaan staan, hulle ID dokument te wys, 'n merk op hulle vinger te kry wat nooit wil afwas nie, en 'n kruisie te trek. Verder is daar baie maniere, soos in Australië, waar hulle referendums wetlik verpligtend gemaak het, waar jy 'n statutêre verpligting het om dit te stem, anders is dit 'n misdrijf.
Belangrike regeringsbesluite behoort by 'n referendum, gedeur referendum geneem te word, want dit is demokrasie in sy suiwerste vorm. Ek verwys na Principles of South African Constitutional Law, 'n boek deur professor Bernard Picking, dosent in staatsreg aan die Universiteit van Pretoria, waar hy verduidelik dat demokrasie in sy suiwerste vorm is waar ons direkte verteenwoordiger het. Hy verduidelik dat daar steeds 'n plek is hiervoor, dat dit steeds belangrik is aangesien dit aanleiding gee tot stabiele en verantwoordelike demokrasie. Oor desentralisasie is 'n referendum ook so pragtig. Desentralisasie is belangrik vir enige demokrasie oral. En hier haal ons nie net die mag vanuit een gedeelte van die staat en sit dit in 'n ander gedeelte van die staat nie. Nee, ons haal die mag, die belangrike mag, uit een gedeelte van die staat en ons gee dit terug aan die burgery en desentraliseer die mag op die mees gesonde manier moontlik. En so word geskryf in die Nederlandse Joernaal vir Regsfilosofie van Augustus 2016 deur professor Toyeri van die Universiteit van Leuven. Nou ja, ou Steve dink dalk hy's 'n vrot pampoen met die kruisie wat hy destyds getrek het. Maar dit doen nie afbreek aan die feit dat 'n referendum kardinaal is vir 'n gesonde demokrasie. Lede van die huis, ons dank die sekretaris-generaal van die regering, ons roep nou die oppositie-sekretaris-generaal na vore om die tweede helfte van die debat ook in die oppositie kan af te sluit. Meneer die spreker, lede van die huis, belangrike regeringsbesluite behoort nie deur referendum geneem te word nie, want openbare deelname is 'n klug. Wat die struktuur van my toespraak aanbetref, gaan dit soos volg lyk. Ek gaan baie vinnig stilstaan by die begripsontleding, waarna ek gaan aanbeweeg na reaksie en aanval op die openingsregering, daarna gaan ek my spanse argument aan die voorhou, ek gaan my eie argument aanvoer, en ten laaste gaan ek bietjie terugverwys na die openingsopposisie. Wat die begripsontleding aanbetref, het ons mekaar daarom baie vinnig in die debat en baie vroeg in die debat gekry, so daar is geen verdere probleme wat dit aanbetref nie. Wat die reaksie aanbetref, gaan ek eers op die vorige spreker reageer, waarna ek gaan aanbeweeg na die eerste twee sprekers van die regering. Die vorige spreker het verskriklik eerstens op die voorbeeld van die geslagsgelykheid wat geopper is deur hierdie kant van die oppositie, het die spreker self erken dat daar meer nuances aan hierdie besluit was as waarvan die mense bewus was, wat beteken het dat hulle, omdat hulle hierdie ding, soos julle self gesê het, vereenvoudig het tot 'n swart en wit besluit wat baie meer kompleks is as wat dit eintlik is, of as wat dit voorgegee word aan die mense, het hulle 'n verkeerde besluit geneem omdat dit vir hulle te eenvoudig gemaak is, en op die einde is menseregte geskend. Hoe is dit regverdigbaar? Ek wil net weet, wie besluit het dat hulle die verkeerde besluit geneem het? As dit die meerderheid van die land is wat so voel, wie is jy om te sê dat die verkeerde besluit geneem is? Lede van die huis, kom ons vat daai mentaliteit en ons gebruik 'n voorbeeld. Okay? As meerderheid van die land, kom ons te geland waar die meerderheid van die land psigopate is, dis alles lieflik. Ons hou 'n referendum. Ons sê moord is dis 'n ding, dis wettig, asseblief gaan voort. So jy kan enigiemand enige tyd vermoor net soos wat jy lus voel. Hoe? Net omdat die meerderheid dit besluit het, is dit reg? As ons so gaan begin redeneer, hoe gaan ons enigiets in die lewe doen? Daar's sekere goed wat ons moet bestempel as moreel reg en moreel verkeerd. En om mense nie as gelykes te ag nie, as ons by geslag kom, is regtig nie die regte besluit nie. Daarna het die spreker gekyk na waar hierdie kant van hierdie huis uitgewys het hoe referendums een van die vorme van hierdie deelname is waar die minste mense deelneem. Met ander woorde, kom ek verduidelik vir julle mooi. Daar gaan in 'n land 5 mense wees wat aan die referendum deelneem, waarvan 4 uit die 5 redelik oningelig is oor die saak. Die een wat wel ingelig is, is dalk deur een of ander slegte bron ingelig as die regering die moeite gedoen het, en nou besluit hulle, maak hulle 'n beleidsbesluit oor 'n belangrike regeringsbesluit wat die hele land beïnvloed. Hoe is dit enigsins reg? Ek gaan nie nou 'n punt aanvaar nie.
Daarna gaan ons kyk na wat die openingsregering aan ons voorgehou het vandag. Hulle het eerstens gekyk na hoe referendum direkte verteenwoordiging bevorder en hoe dit mense gerus stel, omdat hulle voel dat hulle die uitkoms beïnvloed het. Daarna het hulle voorbeelde soos apartheid en onteiening sonder vergoeding aangevoer as voorbeelde, en ek gaan in my eie argument kyk na hoe hierdie openbare deelneme slegs 'n klug is oor besluite wat reeds geneem is, wat maak dat die mense dink hulle inspraak het in hierdie besluite, maar dit is eintlik 'n leuen. Ek aanvaar die punt. Die oppositie blyk vreeslik bekommerd te wees oor menseregskendings. Ons het al reeds gesê dat 'n oppermagtige grondwet en 'n ding land dan nie 'n grondwet wat menseregte beskerm nie, internasionale regbeginsels wat nie teengegaan kan word nie, juis menseregte beskerm. Met ander woorde, referendum wat vreeslike menseregskendings soos 'n massamoord voorstaan, sal nie geldig wees nie. Hoor. Oké, okay, so die referendum waar geslagsongelykheid as aanvaarbaar bestempel is, het precies hierdie beginsels van menslike gelykheid geskend en dis nog steeds aanvaar, en dis wat die mense gesê het. Hoe is dit reg? Wat hulle verder aangevoer het, is dat, of in 'n PVE het hulle geopper, dat hoekom kan die regering almal nie net inlig sodat hulle die fynere nuances van hierdie sake verstaan en derhalwe meer ingeligte besluite gaan neem. So aan die een kant wil hulle ons moet dit vereenvoudig tot 'n swart en wit area vir die mense, want die massa's is dalk nou nie so bevoeg soos wat ons graag wou hê hulle moet wees nie, maar aan die ander kant gaan ons hulle definitief inlig. Maar lede van die huis, ons moet onsself afvra, wie gaan hierdie inligtingsessies fasiliteer? As jy die regering is wat volg in jou mandaat reeds eintlik 'n beleidsbesluit geneem het, natuurlik gaan jy die aard en die trant van die inligtingsessies van so aard maak dat jy die mense eintlik indoktrineer. Is dit nie juist dan verkeerd nie? Ek gaan eers aanbeweeg na my eie argument. Wat my argument aanbetref, gaan ons kyk na hoe hierdie openbare deelname eintlik net 'n klug is. In 'n artikel getiteld A Referendum on Land Won't Solve Anything, soos geskryf deur Dr. Eugene Brink, strategiese raadgewer vir die gemeenskaplike sake by AfriForum, verskyn op politicsweb.co.za van 20 Julie 2018, bespreek hy juist hierdie saak, hoe daar hierdie onlangse proses van openbare deelname en openbare insaal was, met onteiening sonder vergoeding. Maar, lede van die huis, luister nou baie mooi, in die middel van hierdie proses, wat so belangrik is, oor hierdie regtig, regtig baie belangrike saak, waar ons die openbare menings wil hê, het president Cyril Ramaphosa in die middernagtelike ure 'n aankondiging gemaak, dat hulle reeds die besluit geneem het, dat hulle gaan aangaan met die verandering. Wat beteken dat die referendum absoluut irrelevant was, want die besluit was reeds geneem. Hulle gaan aangaan met wat ook al hulle wil doen. Die referendum was gehou, die openbare deelname is gedoen om die mense se aandag af te trek van wat hulle eintlik wil doen. Die mense dink hulle het inspraak, maar eintlik het hulle glad nie. Waar? Ons kyk nou 'n voorbeeld van die nasionale gesondheidsversekering, waar die regering, wat 'n saak wat net so belangrik is, nie een enkele openbare inspraak gelewer het nie, want dis 'n ding wat hulle in elk geval sou deurvoer. Hulle gee in 'n saak soos onteiening sonder vergoeding die mense inspraak oor iets wat eintlik irrelevant is, sodat hulle die burgers gelukkig kan hou, omdat die burgers nou dink hulle het inspraak in hierdie saak, maar eintlik is hulle besig om agter die skerms beleide deur te voer wat regtig wesenlike gevolge vir ons land het, waar hulle nie 'n enkele mens vra nie, want indien hulle het, sou amper almal met 'n soort van 'n verstand daarteen gestem het. Dit ons verstaan dis vir die feit dat die doel van 'n referendum, soos deur almal aangevoer is, om demokrasie te bevorder en om openbare deelname te fasiliteer. Ons het nou baie duidelik bewys dat hierdie openbare deelname regtig uitsluitlik 'n klug is. Die doel van die referendum word nie bereik nie. Dis moet dit nie gebruik word vir hierdie belangrike regeringsbesluite nie, want dit gee vir mense skynmag oor sake wat reeds beslis is. Die openingsoppositie het argumente aangevoer van hoe ons hierdie sake nie kan vereenvoudig nie, en hoe hierdie referendums dis ongeldig is, en verder het hulle gekyk na die oningeligtheid van mense. Ons gaan ons het dieper gedelf in hierdie saak in, en ons volstaan by die feit dat dit regtig 'n slegte besluit is, want almal sal op die einde benadeel word. Madam Speaker, Winnie Mandela het gesê, met my vierhoutjies, petrol en karbande sal ek hierdie land bevry. Maar ek sal met my stemhok, my biekpen
en my stem in 'n referendum die land bevry. Waar. Dames en heren, die kwestie wat vandag voor ons lê is of belangrike regeringsbesluite deur 'n referendum geneem te word en hierdie kant van die huis antwoord 'n dawerende ja, want 'n referendum is 'n mandaat wat aan politici gegee word en hierdie bevestiging van hierdie mandaat is sentraal tot ons demokrasie. Ons het vandag die argumente hier voorgehou dat 'n mandaat is besluite deur die mense vir die mense. Nommer 2, dat dit lei tot 'n burgerlike samewerkende regering. Dat dit mag desentraliseer en dat dit demokrasie in sy suiwerste vorm is. Hoor. Ek gaan so vlugtig reageer op al die argumente wat ons van hierdie kant van die huis gehoor het. Ek sal dan ons span se eie argumente verdedig en laastens net vinnig my eie argument aan die voorhou. Vandag is dit belangrik om te besef dat ons nie net praat oor eenvoudige ou besluitjies soos watter tipe koffie of tee in die parlement bedien moet word nie, maar dit gaan oor spesifieke kwessies wat lewens beïnvloed. Belangrike besluite, dit is goeders wat gewigtig is, dames en here. Die aard van 'n referendum is juist dat ons hierdie besluite maak wanneer daar 'n duidelike polarisering is in 'n besluit wat geneem moet word. Ons sê nie daar's A besluit, daar's B besluit en dan is daar hierdie wonderlike reënboog besluit C wat eintlik ook al die minderheidsgroepe gelukkig maak en ten voordeel is van almal in die land, maar ons gaan julle nie die keuse gee om daarvoor te stem nie, baie jammer. Ek neem graag enigiemand se punt. Aangesien ons lees van die openingsregering se tweede spreker gehoor het dat hulle nie dink mense se regte skending is 'n probleem nie, wil ek graag hoor wat is die sluitingsregering se opinie oor die feit dat amper almal in hierdie lokaal minderheidsgroepe in ons land is en wat as 'n referendum teen ons basiese behoeftes stem? Dit gaan nie oor dat hierdie referendum teen jou basiese behoeftes gaan stem nie, dit gaan juist dat hierdie referendum vir jou as 'n minderheidsgroep 'n stem gee te kan sê dit is presies hoe ek oor hierdie kwessie voel. Nou, wat ons vandag hier moet besef van 'n referendum, is dit gaan nie noodwendig oor die besluit as sodanig nie, maar hierdie demokratiese en burgerlike gewig wat agter die besluit gegooi word, beskerm die besluitmakers sowel as die regering. Dit gaan oor die burgerlike ondersteuning na afloop van die neem van die besluit. Hierdie gewig wat agter 'n spesifieke kwessie ingegooi word, beskerm die mense van die land en dit beskerm die regering wat op die ou einde hierdie besluit moet maak. Ons het vandag gesê, want dit is bevestigend van die mandaat en dit is sentraal tot 'n demokrasie. Nou, die House of Lords het 'n dokument gepubliseer wat hulle noem deur die Select Committee on the Constitution, wat hulle noem Referendums in the UK. Dit het hulle in 2010 gepubliseer en hulle het gesê dat die demokratiese gewig agter die besluit wat deur 'n referendum geneem word, gegooi word. Dit is dan juist die stem van die mense en ons sê dat ons vertrou, ons sê vandag wat hulle vir ons wil sê, is dat ons vertrou mense om te stem vir hierdie party wat namens hulle al hierdie besluite gaan maak, maar ons vertrou hulle nie genoeg om daardie besluit self te maak nie. Ek neem nie punt. Neem jy punt? Nee, die spreker, hulle sê ons voor dat die referendum 'n besluit vir die mense is, maar mense wat ingelig is en deur die regering gedoktrineer word, is nie juist die regering op 'n besluit vir die mense, maar net vir die regering. So wat hierdie opponent nou eersins noem, is hy sê die mense is nie ingelig nie. Nou, wie se werk is dit om hierdie mense in te lig, die regering? En tweedens wat sy vir ons vandag hier sê, is dat hierdie regering al hierdie mense gaan indoktrineer om die verkeerde besluite te neem, maar sy wil eerder dat hierdie selfde regering wat ons gaan indoktrineer, hierdie besluite self neem. Die leier van die oppositie het gesê dat dit 'n swart of 'n wit keuse is vir 'n grys probleem. Maar dames en here, soos ons reeds vandag gesê het, as daar 'n reënboogoplossing was, sou ons hom verseker gevat het. Hulle wou ook gesê het dat selfs hierdie vlugtinge in ons land, wat moontlik ook onwettig in ons land voorkom, nou moet kan stem vir hulle regte. Nou dames en here, die mandaat van 'n regering is om nommer 1 in die beste belang op te tree van hulle eie burgers en dit is hoekom ons hierdie mense vra wat hulle daarvan dink. En ons wat volgens daardie kant van die huis te dom en te oningelig is om besluite te neem oor ons eie heil, besluit dan oor al hierdie almagtige en alwetende politieke organisasie wat namens ons daardie besluite mag neem. Ons daardie argument moet ons heeltemal wegdoen met enige stemproses, want ons as die mense is te eenvoudig, te dom en oningelig.
En boorop het ons nog werke waar ons moet wees ook. Hulle het ook vandag gepraat van een verteenwoordigende demokrasie, maar een referendum beteken nie dat ons helemaal gaan wegdoen met ons verteenwoordigende demokrasie nie. Een referendum in teendeel is een versterking van door diezelfde verteenwoordigende demokrasie. Dit gee die mandaat aan hierdie politieke partij om wat ons verteenwoordig om in ons beste belange op te tree. Ons sê ook, dit is in spesifieke situasies, dames en heren, waar die besluit so levensveranderend is, dat die staat die demokratiese mandaat nodig het om voort te gaan. Ek neem graag hierby. Jy het gesê dat referendums is nodig vir die decentralisering van mag. Is die trias politikas nie juist een systeem waar daar in plek is om te verseker dat die decentralisering van mag in ons land is? Ons sê juist dit, maar dis wat ons sê, dis die trias politikas, maar dan versterk ons dit, deur referendums, dit beteken nie ons kies die een of die ander nie, ons kies dat hierdie een deel vorm van hierdie verteenwoordigende systeem wat ons het. Sy het ook gesê, dit help veel ons gee die vraag, maar ons res jy nie toe om ingeligte antwoord nie. Nou dames en heren, lê die probleem dan nie eindelijk by die inlig van die mense en nie by die referendum self nie. Ons sê nie net daardoor, net twee opties is nie, maar ons sê wel dat hierdie die platform skep vir mense om op die ouende nog opties te incorporeer. Verder het hulle ook gesê oor hierdie ingeligte ding, moet ons sê, dames en heren, ons leven nie meer in die tyd waar ons in die Tweede Wereldoorlog deur een plakkaat op 'n muur geïntimideer word nie. Dames en heren, hierdie is die 21ste eeuw. Mense het toegang tot 'n wye verskeidenheid van inligting. En hulle maak nou asof die mense in die Britse referende net daai oggend moes wakker word en besluit EU of nie EU nie, want hulle sê daar is eenvoudig nie tyd om mense in te lig nie. Maar dames en heren, 'n referendum is 'n proses wat oor baie maande plaasvind en waar mense baie opinies kan lewer en waar burgers die geleentheid het om op baie platforms hulle inligting vandaan te kry. Die lid het ook gesê dat het eintlik gaan oor besluite wat reeds geneem is, maar in Brittanië het ons gesien dat die besluite juist gebaseer is daarop. Hier was ook 'n bietjie 'n verskil in of politieke bydra 'n invloed het of nie, soos wat daai span sê. Vandag sê ek dat as die oppositie dan die regering so baie vertrou, hoekom reneer hulle nie dan in hulle oningeligte toestand vir groot besluite? Meneer Speaker, lede van die huis. Belangrike regeringsbesluite behoort nie deur referendum geneem te word nie, want openbare deelname is eenvoudig net klug. Wat my toespraak betref, sal ek eerstens my weer aanraak wat my spanmaat gesê het, namelijk dat publieke deelname oneffektief is en dat het ons net 'n rad voor die oë draai. Verder sal ek dan die debat se hoofkwessie saamvat en ons standpunt versterk deur af te sit met my argument, namelijk dat landsburgers sy menings nie 'n bepalende faktor behoort te wees in wetgewing en sovoorts nie, omdat eerstens die regering wat reeds verkies is om hierdie landsburgers sy belang op die hart te dra, en tweedens dat landsburgers eenvoudig te maklik geïndoktrineer word. Kom ons kyk bietjie na hoe hierdie debat ontvou het vandag. Eerstens was daar 'n PVU gestel, wat ons uitgewys het, dat ons nie noodwendig referendums nodig het om landsburgers se belange op die hart te dra nie. Publieke diskurs kan op baie ander maniere ontwikkel word, byvoorbeeld as hulle uitgewys het, deur 'n paal aan te teken, deel te neem aan vergaderings en so voort. Dan is daar ook, verwys ek ook na die eerste spreker van die regering se standpunt, aangaande die referendum op apartheid te beëindig. Maar het ons daarna gewys, soos wat my spanmaat in haar betoog voorgehou het, dat baie van die besluite reeds geneem is en dat die publiek slegs dink dat hulle deelneem aan publieke diskusie en sovoorts, maar nie werklik doen nie, omdat byvoorbeeld sanksies en eksterne invloede gemaak het dat hierdie besluit in elk geval geneem sou word. Ek sal dit ook verder aanraak in my argument. Die eerste spreker van die inleidingsoppositie het uitgewys dat Suid-Afrika staat maak juist op verteenwoordiging deur al gekose party, en ek gaan ook hierop wys in my argument dat ons juist hierdie mense gekies het om ons te verteenwoordig en ons met hulle vertrou met hierdie besluite.
Die tweede spreker van die inleidingsregering het ons gesê dat mense gerus gestel en gewaardeer voel wanneer hulle politieke bydraes lewer, maar weer eens verwys ons hierop dat hierdie mense nie 'n daadwerklike bydrae lewer en is nie regverdig dat ons hierdie mense oortuig dat hulle werklik bydrae lewer wanneer hulle eintlik net besluit om oor dinge waaroor hulle nie goed genoeg ingelig is nie. Dit is nie 'n realistiese stap nie. Dan verwys ons ook na die feit dat referendums lei daartoe dat oningeligte landsburgers wat dan skielik dit lei daartoe dat hulle dan skielik oor ingrypende kwessies kan stem waar dis waar dat hierdie selfde mense vir die regerende party gestem het en ons sal dit aanraak maar as die regering dan aanhou dat hierdie regering nie effektief is nie en so voort hoekom vertrou ons dan al hoe meer die besluite van die mense wat hulle juis ingestem het en vir hulle die mag gegee het in 'n land ek neem die punt Meneer die speaker, ek wil net weet, ek wil net hierdie verskriklike teenstrijdigheid weer verstaan, want hulle waarsku ons verskriklik teen hierdie indoktrineerders en teen hierdie indoktrinasie, maar dan wil hulle hê dat hierdie selfde indoktrineerders vir ons moet besluit, sodat hulle vir ons kan besluit wat moreel reg is. Ons het juist vir hierdie mense gestem, ons hulle aan bewind gestel, om ons belange op die hart te dra. En ons moet hulle vertrou, mense wat kennis is op die gebied, mense wat lank deur politieke diskurs ontwikkel is, wat in die midde is van hierdie kwessies, om besluite te neem. Dit is beter vir mense, om hierdie mense met besluite te neem, as alledaagse landsburgers, wat dalk by een inligtingssessie was, dalk by geen inligtingssessies was nie, en nou skielik kan stem oor werklike ingrypende tot werklike kwesties in ons land, of in lande oor die algemeen. Die tweede spreker van die opening, van die oppositie sluit dan aan, by my spanmaat sy argument in opsigte van die feit, dat referendums nie werklik publieke deelname aanmoedig nie. Dit is ook in 'n punt van inligting aangespreek, dat daar inligtingssessies kan wees vir Iwe Pietie die loodgieter en sy trawante, maar soos ons eers uitgewys het, wie bepaal wat oorgedra word tydens hierdie inligtingssessies, en is dit nie nog 'n vorm van die oordra van propaganda ensovoorts om die regering se standpunt en agenda af te dwing op die mense nie, ek neem die punt. Meneer Speaker, wat die oppositie hier doen is om openbare deelname gelyk te stel aan 'n referendum. Openbare deelname is 'n klomp menings op video's of op dokumente teenoor 'n ja en 'n nee persentasie stem wat 'n regering baie moeilik kan ignoreer. Ons sê juist dat hierdie publieke diskusie en deelname aangemoedig moet word in die breë spektrum, maar nie deur referendums wat 'n klinkklare besluit neem oor sulke groot kwessies nie. Hulle kan appel aanteken, hulle kan vergaderings bywoon, hulle kan gesels, hulle kan saam praat, maar algemene landsburgers moenie soveel mag hê oor kwessies waaroor hulle nie die nodige kennis het nie. Die eerste spreker van die slotoppositie het voorgehou dat referendums die mandaat bevestig van die demokrasie en dat besluite geneem word wat die minste mense in die samelewing ontstel. Maar hierdie mense weet nie wat die nagevolge van hulle besluite gaan wees nie en hulle ploeter net blindelings voort en tog vir ons hulle vertrou met hierdie groot besluit. Hulle het ook gesê dat baie min mense deelneem aan referendums, maar hoe is dit dan tot die voordeel van die breër gemeenskap? Die tweede spreker van die slotoppositie het in slotte gesê dat hierdie referendums 'n besluit deur die mense vir die mense is, maar ons het weer en weer aan u bewys dat dit net 'n besluit is deur die mense vir die regering of deur die regering vir die regering en die mense dink hulle het iets bygedra tot hierdie besluit. Dis, en ons wil ook laat instel dat dit nie noodwendig altyd 'n plakkaat vat om mense te oortuig van 'n sekere standpunt nie. Partykeer vat dit slegs 'n teehemp en 'n coke en is so eenvoudig soos dit om mense te kry om op 'n baie groot besluit, 'n baie ernstige besluit waar hulle nie die noodsaaklike kennis het nie. Wat my argument betref, sal ek eerstens voor dat die regering, ons mag ook voor dat die regering effens oneffektief of dat hulle soms korrup is, maar ons moet daarop kyk dat hierdie regering is die regering waarvoor die mense gestem het. Ons moet vertrou op hulle verteenwoordiging. En as ons sê dat hierdie regering so onbetroubaar is, hoekom vertrou ons die mense wat vir hulle gestem het om nou skielik die besluite vir hulle te maak? Dit bring my dan by die tweede been van my artikel, van my argument, dat landsburgers te maklik geïndoktrineer word. In die artikel Why Referendums are Problematic, Yet More Popular Than Ever, deur John Henley, wat vanaand die kalkulig geniet, omdat hy juist so insiggewend is, in die Guardian se afdeling vir, of hy sê, hoofkorrespondent vir die Guardian se afdeling vir die Europese sake, gedateer 6 Oktober 2016, word het duidelik gestel dat die probleem met referendums is, dat die mense
nie noodwendig stem omdat hulle kennis het oor die saak nie. Hulle stel hierso voor dat 90% van die besluit van mense gewoonlik in die regering se guns stem omdat hulle die regering vertrou en juist vir die regering gestem het. Hulle dink nie so ver oor hoe voel ons werklik oor die saak nie. Hulle dink hoe voel die regering gegee 'n party oor die saak? Ons vertrou hulle. Hulle is reg en dis is dit net die manier van die regering om te sê jy het eintlik bygedra, maar nie wat daadwerklik het hulle nie bygedra nie. Ten slotte hou ons voordat indien ons teen ons beginsels 'n publieke meningsopname gedoen het vandag, u met ons, die meerderheid van u met ons sou saamstem dat referendums nie belangrik is of die belangrikste faset is in moet wees in regeringsbesluite.